vanavond een woorddeel en misschien voor ik daarbij kom, wil ik dan net een getuienis gee van die Gideons. Ik heb een gemeente gehad, ons het so 23 jaar terug begin in die bediening, en dit ons een gemeente gehad in Warmbad. En een van mijn mentors, wat een baie groot impak op mijn leven gehad het, was ook bij die Gideons betrokken. En hulle het in die Pretoria, in die Warmbadse politiecelle ook bybels geplaas, en een dag toe was een jong man toegesluit in die tronk, en die bevelvoerder van die polisiestasie daai tyd was ook in ons gemeente, en hy bel my, sê, Fanny, wil jy nie met die jong man net bietjie kom gesels nie, in die evangelie deel. En toe ek nou instap in die tronk, toe sit hy juist met die Gideon bybelkeen, en daai tyd nou was het nog bietjie anders as vandagse tye, en terwijl ik met hom praat oor die evangelie, nou sit ek maar daar soos ordentlike predikant en gesels nou met die jong man met sulke raste hare wat hy daar sit, en hy kyk my so reg in die oë en hy skeer die inhoudsopgawe van die Bybel uit. Nou in Warmbad in 23 jaar terug staan my bloed op en ek wil die ou vyfvoudig bedien want jy skeer nie die Bybel nie. Maar iets in my hart net bly rustig en ek bly rustig. En hy rol vir my zol in die tronk. Hy kyk my, en hy rol vir my sigaret. Steek die sigaret op, en hy rook die hele index. Ek los hom, en ek laat het maar gaan, en ek is so weg daar, en ek praat weer op een stadium met hom, hy rook die hele Matteus. Hy het Matteus die geslags van register van Jesus, hy sê vir my, terwijl ek met hom praat, dan sê, kan ek net gauw iets vir jou sê, dan sê ek nog, hier is ons nou, ons is nou daar, dan sê hy, weet jy wat so lekker sigarette maak, hierdie bybelpapier, en ek bly net kalm, ek bly net rustig, hy rook Matteus, hy rook Markus, hy rook Lukas, toe ek een dag weer by hom instap daar, toe sê vir my, Fanny, sit, ek wil met jou praat, dan doen ek by myself, wat wil jy nou vir my sê? Hy sê vir my, ek het Matteus gerook, ek het Markus gerook, ek het Lukas gerook, maar toe ek by Johannes 3 vers 3 kom, toe rook Johannes my, en ek het my hart vir die Here gegee. Ek gee nie om hoe jy die woord in jou hart kry nie, hoef om nou nie te rook nie, maar kry die woord van die Here in jou hart, en dis waarby ek vanavond wil kom, en julle wonder hoekom, wat maak my vrou se tuin hekkie hier op die verhoog, ek het vroeger gery, want sy weet nie die hek staan hier nie, ek hoop hier die hond loop in die pad rond nie, maar ek wil vanavond praat oor die nou poort en die smal pad. Breed is die pad, breed is die poort, wat na die verderf lei. En baie jong mense, en baie mense loop vandag rond in hulle lewe, en lewe een lewe van geen vrees meer vir die Here nie. Alles gaan maar, everything goes. En ek wil vanavond een baie ernstige woord deel. En ek wil regtig met jou hart vanavond oopmaak, want die Bybel praat van valse profete wat daar buitenkant is, en groot bedieninge het, en biljoene rande en dollars spandeer, en dan besluit hulle nog of daar 'n hemel en 'n hel is. Party mense se bediening is daarop uit om te sê dat daar bestaan nie 'n hel nie. Everything goes, alles is maar net reg. Ek wil hê jy moet saam met my blaai na Matteus 7 toe, en ek wil jou regtig uitdaag, dat jy by die woord van die Here gaan uitkom, dat jy sal uitkom by die woord, en ek weet ons gooi die skrifte hier op, en is wonderlik vir die technologie, maar jy moet jou eie Bybel ook hê, jy moet met jou eie Bybel sit, al is het op jou iPad of op jou phone, dis ok, maar jy moet die woord van die Here lees, jy moet hoor wat die woord van God sê, Matteus 7 vers 13, en ek gaan so een paar skrifverwysings net, ons gaan hier bly, jy kan jou vinger hier, as ek daar verwys net anders toe, ons gaan terugkom na Matteus 7 toe, terwijl die Bybel net so op jou skoot oop lê, kom ons bid net saam. Vader, baie dankie vir die woord van die Here. Dankie Here vir die werk wat die Gideons doen om Bybels te plaas in soveel plekke en soveel mense se hande. Want die woord van die Here is die woord van die Here. En die woord van die Here maak ons vry. En dankie Vader dat U net vanaand deur die Heilige Gees hierdie woord in elkeen van ons harte net kom oopmaak en dat U daardeur verheerlik word in Jesus naam. Amen. Vers 13 sê, gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad, wat na die verderf lei. En baie, daar is baie wat daardeur ingaan. Nou ek weet nie hoeveel is baie nie. Hoeveel is baie vir jou? Hoeveel is baie mense? Ek weet, is ons vanavond baie mense? Ek weet nie. Is Loftus Versveld uitgepak baie mense? Die Bybel sê daar is baie mense, wat is baie vir jou?
Denk aan iets wat voor jou baie is. Seesand is baie. Die visse in die see is baie. Jong mense is baie jong mense. Ek is baie oulik. Ek weet nie wat is jou definitie vanavond van baie nie. Maar die Bijbel kom hier en sê, daar is baie wat daardeur ingaan. Want vers 14, die poort is nou en die pad is smal wat naar die lewe lei en daar is min wat dit vind. Jou definitie van baie mense, kry nou een definitie van min mense. Wat is min vir jou? Hoeveel is min? Die Bijbel sê, en dis Jesus hier wat praat, kerk, dis nie een of ander Amerikaanse groot televisiebediening of, en ek kyk door die aansam met my vrou op YouTube, kyk ons baar na paar van hierdie ouwens, en is nogal interessant, en hoe flykie van hulle kan wees, en hoe hulle mekaar aanvat, en die een wil meer flykie as die ander een wees, en dan wonder hulle waar hy hemel en hel is. Was Jesus gebore uit die maagd Maria? Theoloog kloof hare oor dit. Die woord van die Here is die woord van die Here. En jy moet vanavond op iets staan, en mag daar iets wees, Here, ek wil door die nou poort, nie op die breë pad nie. Jy het niks op die breë pad verloor in die kind van God, jy is op die smal pad, en dat in die Bijbel sê, dis min mense wat dit vind. Dis een soek. Dit gebeur nie net nie, ons spandeer baie geld om mense naar die Here toe te lei. Ons spandeer baie geld en baie bedieningen wat net gaan oor, jy moet jou hart vir God gee. Jy moet weer gebore word, ek het vanoggend daar oor gepreek hier in die diens. Daar gaan baie energie in wedergeboorte, maar hoeveel energie gaan daar in om op die smal pad te bly? 99% van ons wat vanavond hier sit, het by wedergeboorte uitgekom, het hulle hart vir God gegee. Maar as jy by die deure daar achter uitloop, is jy op die smal pad of loop jy op die breë pad? En jy moet vanavond verstaan, kerk, there is a heaven and a hell. And if you don't make it to heaven, there is hell to pay. Dis die realiteit. Dis die werkelijkheid. Hou op met een speeliekie speel oor jou christenskap. En raak ernstig en committed teenoor die werk, teenoor dit wat die Here jou voorgeroep het. Want die poort is nou en die pad is smal, wat naar die lewe lei, daar is min wat het vind. Het is nie allemaal wat het vind nie. Vers 15 sê, maar pas op vir die valse profete, wat in skaapskleren naar julle toe kom, en van binnen af roofsigtige wolwe is. Jy moet verstaan, kerk, al buitenkant, loop mense rond wat reg lyk, wat reg praat, wat ook die regte goed doen, maar ek moet jou vanavond as een ordentlike pastoor jou waarsku teen wolwe met skaapklere. Wat hulle eie motief, hulle eie belange, hulle eie agendas op je hart het. Pas op vir valse profete. Vers 16, aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Jy sal iemand aan sy vrug ken. Een mens pluk toch nie druiwe van dorings of vye van distels nie. So dra elke goeie boom goeie vruchte, maar een slechte boom dra slechte vruchte. Een goeie boom kan geen slechte vruchte dra nie, en een slechte boom ook geen goeie vruchte nie. Elke boom wat nie goeie vruchte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vruchte ken. Dit is vir my een aanklacht in die Christendom, waar mense vir my sê, hulle wil met Christene nie besigheid doen nie. Want die vrug wat een Christen openbaar, Sondag vir Sondag, en ek wil, jy moet my mooi hoor, ek is baie lief vir julle, en jy moet my hart hoor vanavond. Maar as jy uitstap, is jy op die breë pad of op die smal pad? Doen jy besigheid op die breë pad of die smal pad? Ek bedien gister by een mannekamp, daar by Bambi, en ek praat uit oor iets, en ek weet nie hoe kom hier het op my hart leen, en ek noem net oor belasting. As jy jou belasting moet betaal, moet jy jou belasting betaal. Jy betaal jou belasting op een smal pad. Ja, daar is baie breë maniere om belasting te ontduik. En toe ons uitstap, toe kom my ou na my toe, hy sê vir my, Fanny, ek moet 100.000 rand hierdie week betaal aan belasting. Ek sê vir hom, baie geluk. Kyk hoe goed doen jy.
Hy sê, nee, vader, dis nie wat ek bedoel nie. Ek het nie om het te betaal nie, maar jy het het gehad, maar jy het het gespend op die breë pad. Prys die Here, jy moet belasting betaal. Weet nie wie van julle moet belasting betaal nie. Maar as jy nie belasting betaal nie, is jy arm. Is jy arm. Dis 'n voorreg. Dis 'n voorreg om belasting te kan betaal. Val eerder in die groep van mense wat belasting wil betaal. Hou op belasting ontduik. Die Here mag jou dalk net in 'n kategorie sit waar jy nie belasting hoef te betaal nie. En glo my, jy wil nie daar wees nie. Want dan jy 10 teen 1 nie vanaand kerk toe gery met 'n kar nie. Wil nie belasting betaal nie. Wat sê jy vir my? Wil jy op die breë pad wees? Of gaan jy met jou finansies die smal pad stap? Jou verhouding, jou huwelik. Jy kan met jou huwelik op die breë pad wees of op die smal pad wees. In jou verhouding met jou kinders, in jou studies, in jou goed wat jy doen. Jy's op die smal pad, kind van God. Dis 'n nou pad. Jy al gehoor met die ou mense sê, hy's baie en. Iemand is baie en. Ja, hy's baie en, want daar's reg en verkeerd. Moenie so en wees nie. Nee, jy moet en wees. Jy moet smal pad loop. Jy kan nie op die breë pad loop en dink jy gaan hemel toe nie. Iemand moet vir jou sê, wake up and smell the coffee. Ek het 'n verrassing vir mense daar buite. En julle moet dit vanaand vat en vir hulle gaan gee. Jy moet by jou werkplek, by jou omgewing. Dis 'n ernstige woord vanaand. En ek maak nie verskoning daarvoor nie. Iemand vra of met ons hier instap, gaan jy met ons raas vanaand? Ek weet nie, betaal jy jou belasting? Gaan nie met jou raas nie, ek deel net die evangelie. Ek sien Jesus op die berg sit, die bergpredikasies, en hoe hy met sy disippels praat, hoe hy met hierdie mense praat. Hy het nie hulle gehoor gestreel nie. Vers 21, nie cool nie, he? Vers 21, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. So nou pad, kerk, wanneer as jy gesê, Here, Here? Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here. As jy daar deur die stad ry, nou die dag as ek daar deur die dorp ry, staan nou met 'n plakkaat, turn or burn, you're gonna go to hell. Ek het nie 'n helse idee waarvan hy praat nie, verstaan jy, maar dit wat hy daar doen, werk nie, want niemand luister vir hom nie. Niemand luister vir hom nie, hy staan net daar met die plakkaat, jy gaan hel toe. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here. Kerk, nie elkeen wat vir jou sê, halleluja, loof die Here, ek sê vanoggend, loof die Here met blye galme, so weet jy wat galme is nie, maar loof die Here. Nie elkeen wat versies quote, en versies aanhaal, gaan hemel toe nie. Nie elkeen nie. En as wat die Bybel sê, moenie vir my kwaad word nie. Sal ingaan in die koninkryk van my hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Kom ons lees om dit weer. Nie elkeen, vers 21, wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader. Ons het 'n wap idee oor wat die wil van die Vader is, kerk. And this is tonight about life and death. Dit is oor hemel en hel. Ons kan nie vanaand verkeerd verstaan nie. Wat is die wil van die Vader? Ons dink bytekeer die wil van die Vader is, watter kleer skoene moet ek vanaand aantrek? Here, praat met my, wat se skoene? Die Here gee nie om wat se kleer skoene jy aantrek nie. Daar's 'n verskil tussen the will of the Lord and anointed common sense, wisdom, wysheid. Jy bid oor met wie moet jy trou, dis 100% reg, maar daar's anointed common sense dat jy met sekere meisies nie trou nie. Klaar! Die rooi ligte flikker. Die Here kom dalk en maak vir jou sekere deure toe. Ek sê nou vir Werner, as die Here deur toe maak, op die einde van die dag gaan die Here jou kry by die wil wat hy het vir jou, daar buiten, hy sal jou kry,
Hij zal jou in een kamer toemaak, as hy wil hy met deur die venster gaan, sal hy al die deure toemaak, en al die vensters, en een klein vensterkie ooplos, en as jy nie deur hom gaan nie, steek hy die huis aan die brand. Wat is die wil van die Here? Wat is kleerskoene, wat is meisie moet jy mee uit? Gebruik jou common sense. Gebruik jou common sense. Maar wat is hierdie versie, wat hiervan gepraat word, nie allemaal wat my sê, Here, Here, wat is die wil van die Here? Nie wat is een wolf met skaapklere se wil nie, wat is Jesus, wat het hy bedoel toe hy gesê het, ek meen, het gaan oor hemel en hel hier julle, het gaan oor lewe en dood hier, en net hulle wat die wil doen van my vader. Wat is die wil? Die wil, kan jy maar net so paar bladzijden terugblaai, en jy kan in hoofstuk 5, kan jy gaan begin lees vanavond, ek wil jou aanmoedig, jy kan in Matteus hoofstuk 5 gaan begin, en ons gaan nie dit op die skerm gooi nie, maar jy kan net daar begin lees, sommer vers 3, salig is die wat arm van geest is, want aan hulle behoor die koninkryk van die Here. As jy so omblaai, die hele saligheid spreke is daar, die volgende hoofopskrif daar, ons het al hier oor gepreek, die bergpredikasies vervolg, die sout van die aarde en die lig van die wereld, jy is die sout van die aarde kerk, jy is die lig in die donker wereld, jy kan self daar deur gaan lees, laat julle lig skyn, vers 16, voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en hulle julle vader wat in die hemel is, kan verheerlik, dat het gaan oor ons hemelse vader, it's all about him, it's not about you, Here, laat u verheerlik word door my lewe, jy kan self daar deur julle hoofstuk gaan, kyk wat sê vers 37, maar laat julle woord wees, ja, ja, en nee, nee, want meer as dit is uit die boos. Jy kan net deur die hoofstuk 5 gaan lees, wat sê wil van my vader, dat jy hoofstuk 5 gaan lees. Jesus sit op die berg, en hy vertel vir hulle hoofstuk 5, hy vertel vir hulle hoofstuk 5, hy deel met hulle dit wat ons moet doen, gaan lees net hoofstuk 5, jong mense, you need to get into the word of the Lord, klim van jou BBM af, en klim van al die ander twak af, wat jou tyd consume, en kom in die woord van die Here. Niks teen BBM nie, as jy hoofstuk 5 gelees het nie. Laat jou ja, ja wees en jou nee, nee wees. Hoor wat sê hy daar? Meer as dit is uit die bose. Jou ja is ja, en jou nee is nee. Ons boerevolk het een probleem, met een gezegde wat ons noem, ja, nee. Dis uit die bose uit, sê die Bybel. Hoor wat sê vers 44, Matteus hoofstuk 5, 44, maar ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê, wil jy weet wat sê wil van die vader? Jy moet jou vijand lief hê, en een skoonmaas nie, een grap nie, jy moet jou vijande lief hê, seën die wat julle vervloek, daai ons wat jou vervloek, seën hulle, doen goed aan die wat julle haat, wil jy weet wat sê wil van die vader, weet jy wat sê breë pad? Hulle wat jou haat, hulle wat jou te na kom, seën hulle. Hulle wat jou afbreek, seën hulle. En bid vir die wat julle beledig, en julle vervolg. Hier sit Jesus op die berg, hy praat met die disciples, en hy sê vir hulle, wil jy weet wat is die wil van my vader? Hulle wat julle vervolg, bid vir hulle. Hulle wat julle haat, seën hulle. Dis 'n smal pad, nê, kerk. Ek wonder hoeveel is op hierdie pad. Daar druk sulke ouens voor my ook in, met sulke lang bussies, verstaan jy? En dan herinner die Here my, is jy die sout van die aarde, en die lig in die donker wereld, is jy op die smal pad van nie, of is jy op die breë pad op pad hel toe, met halleluja in jou hart? So dat julle kinders kan word van julle vader, vers 45, wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies, hy laat reën op die regverdiges en die onregverdiges. Jy kan self wat deurgaan, hoofstuk 6, dis waar Jesus van hulle leer, hoe om te bid, so moet julle dan bid, vers 9, ons vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, jy kan self wat deurgaan, hoofstuk 6, vers 26, ach, eers vers 24, niemand kan twee Here dien nie, want hy sal of die een haat, of die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag, jylle kan nie God en Mammon dien nie, jy kan nie, vers 23 sê, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees, vers 26,
Moet nie bekommerd wees nie, julle kyk na die voels van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle bring nie by mekaar in skure nie. En toch voed julle hemelse Vader. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie toch onder julle kan deur hom kwel, een el by sy lengte voeg? O, bekommer. Vers 33, hoofdstuk 6. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Hoofdstuk 7. Dis waar ons begin het met die preek. Gaan in die nou poorte, want breed is die poorte en wijd is die pad wat naar die verderf lei. Hy, vers 21, maar hy wat die wil doen van my Vader. Baie, vers 22, sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, en hoor nou kerk, baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in die naam geprofiteer nie, het ons nie in die naam duivels uitgedrywe nie, het ons nie in die naam baie krachtige doen nie. Ek weet nie wanneer laas het jy duivel uitgedryf nie. Ek weet nie wanneer laas het jy baie krachtige doen nie. Ek weet nie wat jou getuienis is, ek weet nie. Maar hy sê nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, en al hierdie goed doen nie. Ons is een baie sterk profetiese gemeente. Ons is baie sterk profetiese gemeente. Maar nie allemaal wat profeteer nie. So sê die Here. Volgens hierdie versie is op pad hemel toe nie. As ek Jesus reg verstaan. Nie allemaal wat duivels uitdrywe en bediening doen, is op pad hemel toe nie. As ek dit reg verstaan, en kerk, julle moet my hart hoor vanavond. Op watter pad stap jy vanavond? Vers 23 is my baie sleg. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister, en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man, wat sy huis op die rots gebou het. En hier kom die drie varkie verhaal. En die reën het geval, en die waterstroom het gekom, en die wind het gewaaid, en teen daardie huis aangestorm, en dit het nie geval nie, want sy fondamente was op die rots. En elkeen wat na hierdie woorde van my luister, en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man, wat sy huis op die sand gebou het, en die reën het gekom, en die waterstroom het gekom, en die wind het gewaai, en teen daardie huis aangestorm, en dit het geval, en sy val was groot, en toe Jesus hierdie woorde geëindig het, was die skare versla oor sy leer. Dus jy versla vanavond, voel jy, jy moes eerder na 'n ander kerk toe gegaan het, waar hulle dalk iets anders gedeel het, as wat ons vanavond deel. Jy sal die Here dankbaar wees. Jy was vanavond in hierdie diens. Kind van God. Jy sal die Here dankbaar wees. Want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrifgeleerdes nie. Hoofstuk 8 vers 1. En toe hy van die berg afgekom het, het 'n groot menigtes het hom toegevolg. Is jy bereid om vanavond die Here te volg? Is jy bereid om vanavond te sê, Here, ek was op die breë pad, en soos ek sê, met respect gesê, met 'n halleluja in my hart. Op pad hel toe. Regte goed gedoen, want jou ouers het jou geleer, dis maar die regte goed wat ons doen. Ons doen maar hierdie ding, ons worship maar net die Here. Of is jy vanavond hier om te sê, Here, ek is hier om U te aanbid. Here, ek wil U loof, vir wie U is. Here, dis 'n donker wêreld daar buite. Maar Vader, ek wil daai lig wees. Here, ek wil daai sout van die aarde wees. Here, ek wil nie van die smal pad afklim nie. Gaan in deur die nou poort. Smal is die pad. En as min, sê die Bybel, wat dit vind, mag jy dit vanaand vind. Mag jy vanaand 'n plek in jou hart kom, wat jy sê, Here, ek vind U wil. Ek vind U wil. Doen slegs U wil, Here, met my. Vir baie mense het dit geëindig. Die dag toe jou hart vir God gegee het, vir jou het dit geëindig daar. Dis nie die einde nie, dis die begin van 'n smal padstap. Ons begin daar op 'n breë pad, julle. Jy gee jou hart vir God daar agter, gee jou jou hart vir die Here en jy is op die breë pad. En soos wat jy nader na die Here toe kom, dan sny die Here uit jou lewe uit. En die Here wys my ook hierdie woord voorberei, dat jy het maar net sekere goed in jou lewe wat jy maar geleer het om te doen, en Steven hulle daarna verwys, toe Emma hulle hier bedien het, na verslawings, jy het maar net bekend geraak, familiar met die issue in jou leven, die issue in jou leven,
die verslawings, het nie plek in jou leven op die smal pad nie. Jy kan het regverdig op die breë pad, maar jy kan het nie regverdig op die smal pad nie. Daar is nie plek vir jou om deur die hek te gaan by Jesus, een dag in die hemel, met al die goed aan jou leven nie. Jy moet het laat gaan. Dit hou jou, daai goed hou jou op die breë pad, en die duivel sal jou maak glo, dis ok. Hy sal even vir jou counselor stuur, wat vir jou sê, dis ok om hierdie goed aan jou leven te hê, of daai ding aan jou leven te sit. Dis 'n skaap, dis 'n wolf met skaapklere. Ek weet vanaand se boodskap streel nie jou gehoor nie. Voel jy ek is hard? Jy voel reg. Jy voel nie verkeerd nie. Dit sal vir my baie sleg wees, lewende woord, as ons eendag by die Here moet kom en ons het nie gepreek oor die smal pad nie. En jy, ons vertrou as leraars in hierdie gemeente om die evangelie te deel en vir jou net te sê, ons kan ons hele theologie net bou op Romeine wat sê, jy moet met jou mond bely en met jou hart glo en dan is alles reg. Jy kan nie op 1-2 versies die kans vat om eendag by die Here te kom. Here, maar ek het gebely. Here, ek het my knie gebuig. Here, ek het 'n boekie gekry by lewende woord. Gaan weg, ek het jou nooit geken nie. Want jy het nie die wil van my vader gedoen nie. Jy was meer besorgd oor wat se skoene jy moet aantrek, met wie jy moet uitgaan, met wie jy moet trou, wat se loop. Jy was meer besorgd oor dit. Here, maar ek het u wil gesoek. My wil van die Vader is Matteus 5, Matteus 6, Matteus 7, die bergpredikasie. Ek wil hê met vir 'n oomblik jou oë sluit, die aanbiddingspan kan vir my opkom. Ek wil hê met vanoggend net so vanaand net so stil sit en net voor die Here kom. En net voor die Here sit en sê, Here, I need your will. Ek het u wil nodig. Nie my wysheid nie, Here. U wysheid. Here, ek het u wil in my lewe nodig. En ek wil regtig kerk jou vanaand aanmoedig om in jou eie tyd deur daai drie hoofstukke te gaan lees. Oor die breë pad en die smal pad. Gaan lees dit vanaand net op jou eie. Begin 'n commitment te maak wat jy net sê, Here, ek begin in my stilte tyd, ek begin dit net lees. Here, kom praat u met my. Oor op watse pad is ek? Wil jy met jou oë net vir 'n oomblik sluit en dan wil ek net die Here vertrou om net vanaand in jou hart net iets te kom vasmaak. Mag die Heilige Gees die naprediker wees oor vanaand se woord in jou hart. As jy daar vanaand sit, ek gaan jou nie vra om vorentoe te kom nie. Ek gaan jou nie eens vra om jou hart vir die Here te gee nie, want ek aanvaar dat baie mense wat hier sit het reeds hulle harte vir die Here gegee. Vir die enkeles wat nog nie hulle hart vir die Here gegee het nie, kom ek gee jou die geleentheid, net daar waar jy sit nou. Net daar waar jy sit, agter in die Gideons Bybeltjie, lei hulle ons in 'n gebed. Miskien jy nog nooit daai gebed gebid nie. Dalk het jy nog nooit jou hart vir die Here gegee nie. Dan bid jy net nou agter my aan, net daar waar jy sit, in jou gedagtes. Jy sê net, Here, ek gee vanaand my hart vir U. Ek gee U my lewe. Here, kom plaas my op die smal pad. Here, ek wil deur die nou poort gaan, ek wil dit vind. Help my Here om dit te vind. Ek gee U my lewe. Ek bely my sondes wat baie is. Ek vra U vanaand, kom in my hart. Ek gee U my alles. In Jesus naam. As jy daai gebed gebid het vanaand, dan glo ons dat jy het jou hart vir die Here gegee. Dis nie die einde nie. Ja, dis die einde van jou ou natuur en jou ou lewe, maar dis die begin van 'n nuwe pad. Dis 'n begin van breë pad na smal pad. Die van julle wat daai gebed al gebid het, dalk 'n jaar of 6 maande of hoe lank terug, wat jy jou hart vir God gegee het, graag wil ek vir jou bid. Waar jy dalk vanaand het moet kom en sê, Here, ek as kind van U, kom help my op die smal pad. Sluit net jou oë. As jy kind van die Here is, dan bid jy net hierdie gebed. Jy sê net, Here, ek vra U vanaand. Vergewe my breë pad mentaliteit. Ek kies vanaand, Here, opnuut die smal pad. Here, ek weet dit gaan my 'n prys kos. Ek weet, Here, dit gaan beteken ek moet my belasting betaal. Ek moet met integriteit loop. My ja moet my ja wees.
Ek weet, Here, my nee moet my nee wees. Ek weet, Here, ek moet my vyande bid. Ek weet, Here, hulle wat my te na kom, moet ek lief hê. Terwyl jy daar sit, gaan jy nie vra om op te staan en vorentoe te kom nie. Maar ek wil net seker maak of ek op die regte plek is vanaand. As jy daai gebed in jou hart gebid het, dan steek jy net my vinnig jou hand op en laat sak, kom net weer. Dis reg. As jy hom opgesteek het, laat sak. Ek is op die regte plek, kerk, en weet jy wat? Jy is op die regte plek. Jy is vanaand op die regte plek om jou saak met God reg te maak. Ons bied kursusse aan hier by Lewende Woord om jou te help om op die smal pad te wees. Dis jou verantwoordelikheid. Jy gaan eendag voor die Here staan, kerk, en jy staan so alleen voor die Here. Jy staan so alleen. As jy vanaand vir die eerste keer jou hart vir God gegee het, na afloop van hierdie diens sal ons graag saam met jou net wil 'n bietjie tyd spandeer. Ons sal graag net vir jou persoonlik wil bid. Ek wil vra as jy jou daai gebed vir die eerste keer gebid het, jy het jou hart vir die Here gegee. Dan net hier voor na die linkerkant, my linkerkant, julle regterkant, net hier. En net vir my kom sê, Fanie, ek het my hart vir die Here gegee. En ek wil graag saam met jou bid. As jy vanaand na hierdie gebed wat ons gebid het vir die tweede groep, nog gebed verlang. Neem vrymoedigheid om vorentoe te kom na afloop van die diens. En dan staan julle net hier aan my regterkant. Net aan julle linkerkant, dan staan jy net daar. Die bedieningsspan is net hier, ons wil saam met jou bid. Ons weet dis 'n stryd, ons weet dis nie maklik nie. Ek is al 5, 26 jaar op hierdie pad. Maar ek moet my huwelik op hierdie smal pad hou. Ek moet my finansies op hierdie smal pad hou. Kos dit my 'n prys? Ja. Dan moet 'n vrees van God in jou hart losbreek. 'n Mooi vrees. 'n Goeie vrees. Ons is nie bang vir God nie, maar daar's 'n vrees in my hart vir die Here. Ons vlieg nou die dag terug van Kaapstad af en ons draai daar bokant Lanseria, 2 weke terug, donderdag, en letterlik 'n helse storm breek los. En ons is in hierdie vliegtuig, en my vrou hou die sitplekke so vas, en ek is gemaklik, nee ek joke, ek hou ook vas, ons skit. En ek besef net, Here, as hierdie vliegtuig nie ground touch, soos hy moet touch nie, maar so touch, is ek reg met u. Here, was ek my afgelope tyd wat ek gestap het, op die smal pad. En ons moes toe 'n noodlanding doen op Johannesburg, ons kon nie op Lanseria land nie, maar toe ons daai touch doen, toe ek so dank die Here vir 'n aanloopbaan, en nie 'n bospad nie. Maar watter pad is jy vanaand? Kom op die smal pad, kerk. Ek nooi jou uit. Weet die Here dat dit taaf is? Ja. Weet ons Hemelse Vader? Ja. Maar geen versoeking, geen tafheid is te groot vir jou om dit te oorkom nie. Jy kan dit oorkom. Jy kan daai sonde neerlê. Jy kan vanaand 'n besluit maak en met daai deur uitstap en met die integriteit stap wat die Here vir jou het in Jesus naam. Kom ons gaan staan en dan gaan ons afsluit met 'n lied.